Vandag wil ek saam met julle hierdie Clinique se Chubby Stick Sculpting Contour probeer. Hierdie is in die kleur 01 Curvy Contour, dis hoe hy lyk. So ek het hom nou nog nie oopgemaak nie. Dis hoe hy lyk. En dan hy draai ook uit. So kom ons probeer dit en kyk ons hoe is die formulasie. Dis baie baie creamy. Julle, hy blend soos 'n droom. Jy sukkel nie om enige iets geblend te kry nie. En ek het ook nie nodig gehad om baie op te sit nie. Hoe mooi is dit? Hy gee vir jou 'n absoluut natuurlike kontour. Okay, so ek gaan gou my gesig klaarmaak en kyk ons hoe lyk die finale resultate. First impressions van hierdie Clinique se Chubby Stick Sculpting Contour is dat die verpakking absoluut luks voel. Ek is mal oor die uitdraai meganisme, so jy hoef nie te worry om enigstens skerp te maak nie. En dit is al klaar vir my 'n groot pluspunt. Die produk gly so maklik op die vel en dit is so maklik om uit te blend. Dit smelt eintlik in jou vel in. En natuurlik die vetkruid verpakking maak dat jy lekker beheer het oor jou produk wanneer jy dit aanwend op jou voorkop, op jou wangbene, jou neus en jou kakebeen. Dit maak dit 'n droom om mee te werk. My persoonlike opinie wat die voordele aanbetref is dat hy is kompak en reisvriendelik, so jy kan hom net in jou handsak gooi of in jou reissakkie. Die formulasie is romerig en dit blend ongelooflik maklik. Die formulasie is ook buildable. Met ander woorde, jy kan dit lig aanwend vir 'n natuurlike voorkoms of jy kan hom bietjie donkerder maak indien jy meer 'n intense sculpting effek wil hê. My persoonlike opinie rondom die nadele van hierdie produk is dat hulle het huidiglik 'n baie beperkte kleurreeks. Dit sal natuurlik wonderlik wees as hulle in die toekoms bietjie meer skakerings kan vrystel, sodat jy die perfekte kleurkontour kan kry wat pas by jou vel. So my finale gedagte oor hierdie produk is dat dit absoluut vir my beginner friendly is. As jy nog nooit gekontour het nie, is hierdie vir jou baie gemaklik om te gebruik omdat hy voel soos 'n vetkruid in jou hand en die formulasie is maklik om uit te blend. Hy skep ook 'n baie natuurlike kontour, maar indien jy meer 'n sculpting effek wil hê, kan jy hom bou. My rating vir die produk is 'n 4.5 uit 5 omrede hulle 'n baie beperkte kleurskakering reeks het. Net nog 'n ding wat ek wil uitlig. Indien jy belangstel in hierdie produk en jy hom wil koop, sal jy sien dat Superbalist, Bash, Clicks, Eckers Beauty, al daai online stores verkoop hierdie produk vir 'n bietjie meer as wat jy sal betaal as jy dit direk by Clinique self koop. Ek hoop julle het hierdie review geniet en baie dankie dat jy gekyk het. Bye!